Rome is nie in 'n dag gebou nie. So met ander woorde, jy wil 'n verandering doen in jou lewe en jy het die verwagting dat dit vinnig gaan gebeur. Yes, vir party mense gebeur dit vinnig. Dit het my 10 maande gevat om te kom tot waar ek nou is vandag. Maar ek het 'n weg gevind wat vir my absoluut finansiële vryheid gee. Ek verdien in dollars, ek werk in my eie tyd en ek het die vryheid van tyd. Ek werk nie vir 'n baas nie, ek werk vir myself, is my eie besigheid. Daar is ongelooflike baie potensiaal in hierdie program, nie net vir digitale bemarking nie. Daar's 'n affiliate bemarking wat jy kan doen. Daar's produkte wat jy kan ontwikkel en verkoop op social media. Daar is soveel geleenthede om 'n inkomste wat 'n passiewe inkomste kan word vir jou retirement. As jy net bereid is om die tyd in te sit en te leer hoe dit werk, is dit 'n ongelooflike geleentheid. Digitale bemarking is die pad vorentoe. Ek kom uit 'n era waar daar geen sosiale media was nie. Ons het nie eers, ons het nog in 3 jare op ou tikmasjiene probeer en geleer om te tik. Ons het nie eers geweet wat is 'n computer nie, never mind TV. Hier is ek vandag op my ouderdom van 70 en ek het geleer wat is digitale bemarking. So moenie vir my kom sê jy ek weet nie hoe dit werk nie en jy weet nie waar om te begin nie. Jy moet net vir my vra, waar begin ek? En ek gee vir die geleentheid. Dit is reg hierso vandag dat jy kan begin om jou omstandighede te verander. Hierdie ding moet ons net nou aan dink en sê, okay, goed. Hoe doen ek dit? Jy het 'n commitment nodig. Jy moet dit doen. Ek kan dit nie vir jou doen nie, maar kan vir jou die geleentheid aanbied. So sê vir my vandag in die comment box, geleentheid. Ek stuur vir jou die informasie. Jy neem die besluit. Ek neem nie die besluit vir jou nie. Jy doen die besluit en jy begin die pad te stap. En dan stap ek daai pad saam met jou. Jy is nie op jou eie nie. Dit is binne in ons eie land, in Suid-Afrika, waar ons Afrikaans praat. Groete, Alta.